Goeiemôre. Dit is vir my 'n voorreg om met almal wat saamluister 'n oggendoordenkend te deel. Ek en my man het die voorreg gehad om in 2009 en in 2015 deel te wees van 'n groep pastore en mense wat die leierskap van die AGS kerke in Indië gaan besoek en bedien het. Daar was 'n pastoorspaar met 3 pragtige kindertjies wat so diep in my hart ingekruip het. En die dag toe ons terug vertrek, het die pastoor in sy gebroke Engels vir my gesê, Psalm 27 vers 1, en dit is die tekst wat hy vir my gegee het. Hierdie tekstvers het vir my persoonlik 'n diep betekenis gekry, en deur die Here nog altyd vir my gedra met daardie tekstvers. Psalm 27 vers 1, 'n psalm van Dawid. Die Here is my lig en my heil. Vir wie sou ek vrees? Die Here is die toevlug van my lewe. Vir wie sou ek vervaard wees? Ek wil dit ook in die boodskap vertaling vir u lees, omdat dit persoonlike ondervinding die afgelope 2 maande so duidelik vir my eie lewe beskryf. Die Here help my deur die donkerste krisis, sê hy. Sy hulp is soos 'n lig wat 'n mens in pikdonker kamer aanskakel. Hy red my. Omdat hy my help, is daar niks waarvoor ek bang is nie. Die Here beskerm my. Waarvoor sal ek dan bang wees? Ek is onlangs deur 'n tydperk van siekte, en van die grootste daarvan kan ek niks onthou nie. Al waarvan ek bewus was, was van die agteruitgang van my liggaam. Ons is 40 jaar lank getroud en ons ken siekte, maar vir die eerste keer het my man gevoel, hy moet ons kinders skakel om my te kom groet. Ek wil nie te veel hieroor sê nie, maar ek wil net vanoggend die Here kom dank vir Prof Theo en Alfrida en die hele gemeente, my gesin, wat my op so ongelooflike wyse bygestaan het. Ek het net in hierdie tyd weer besef hoeveel liefde daar in ons gemeente is. Dit is so wonderlik vir my om te weet dat hulle my familie is. Dit voel soos my eie broers en susters. En omdat die Here my weer uitgelig het, wil ek ook vir elkeen wat deur hierdie COVID-virus geraak is, geliefdes aan die dood afgegee het, vroue wat vir hulle mans bid oor hulle besighede, vir huwelike, vir hulle kinders, of deur enige ander krisis kom, my tekstvers gee vanoggend met die gebed, dat dit vir jou ook dieselfde betekenis sal kry, as wat dit vir my het in my lewe. Weereens, Psalm 27 vers 1, 'n psalm van Dawid, die Here is my lig en my heil, vir wie sou ek vrees? Die Here is die toevlug van my lewe. Vir wie sou ek bevrees wees? Ja, die Here help my deur my donkerste krisis. Sy hulp is soos 'n lig wat 'n mens in 'n pikdonker kamer aanskakel. Hy red my. En terwyl dit vroue maand is, wil ek graag vir elke vroukie in ons gemeente kom aanmoedig om sterk te wees en dat ons gedurig vir mekaar sal bly bid. Soos ons gister gehoor het, die engel van die Here slaan sy laar op rondom die wat die Here dien en hy red hulle. Kom ondervind en sien self dat die Here goed is. Dit gaan goed met die mens wat by hom skuil. Kom ons bid saam en dan kan u luister na 'n lied wat vir my soveel beteken. Kom ons bid saam. Here Jesus, wat 'n voorreg is dit vir my vanmôre om op Vrouedag vir ons vrouens te kan kom bid. Here, U het ook vir ons geskape, want U het gesê dat die vrouens ook nodig is op hierdie aarde. So ek wil vir elke vroutjie bid vanmôre. Dankie vir die kosbare vrouens in ons gemeente. Here, ek het elkeen, daar's nie een, Here Jesus, wat ek nie voor lief is nie, en ek wil hulle koester.
Ek bring hulle voor die troon vanmôre, Here Jesus. Partykeer is dit nie maklik vir hulle by huise of hulle kry swaar of miskien Here Jesus, daar's diep dinge wat hulle mee worstel. Maar ek wil vanmôre, Here Jesus, op hierdie vroue dag, Here Jesus, wil ek vir hulle bid en sê wees met hulle, Here, deur die hele tyd dat jy saam met hulle sal beweeg en u lig sal sien, Here Jesus. Ek weet die oordenking word eers môre uitgesaai, maar Here, op hierdie dag wil ek net sê, wees met elkeen, stap vir hulle uit en vat hulle hand, droog hulle trane af. En daarmee, Here Jesus, weet ons, ons is veilig onder die bloed en dat u ook vir ons baie, baie lief is. Dankie, Here. Amen. Does Jesus care when my heart is pained too deeply for joy or song? As the burdens press and cares distress and the way grows all to him. Does he see?
long night is dreary, I know, my Savior cares. Yes, I know, my Savior.